Groot heelal wat alles vir ons gee? Wie's die koning van die oerwoud? Wie's die koning van die see? Wie's die koning van die groot heelal wat alles vir ons gee? Sy naam is Jesus. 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 Sy naam is Jesus, die koning van my hart. Wie's die koning van die oerwoud? Wie's die koning van die see? Wie's die koning van die groot heelal wat alles vir ons gee? Sy naam is Jesus. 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 Sy naam is Jesus, die koning van my hart. Sy naam is Jesus. Jesus. Sy naam is Jesus, die koning van my hart. Die koning van my hart. Die koning van my hart. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Die berge maak hy, die riviere daarby, die see en alles daarin. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Die berge maak hy, die riviere daarby, die see en alles daarin. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Daar's niks wat my God nie kan doen. Daar's niks wat my God nie kan doen. Stories van die Bybel. Jesus, die ware wingerdstok. Hierdie is Jesus. Hy is die Seun van God en die redder van die wêreld. Toe Jesus op aarde was, het hy baie mense van hul siektes genees en het baie wonderwerke gedoen, soos om op water te loop. Op 'n tyd het die Joodse volk 'n fees gevier wat Pasga genoem is. 'n Fees wat gevier is van die tyd wat Moses geleef het, toe God sy volk uit Egipte gelei het. Jesus het na Jerusalem toe gegaan om saam fees te vier. Jesus en sy disippels het die Paasmaaltyd saam geëet. En Jesus het vir hulle baie dinge vertel wat nog gaan gebeur en die moeilike dinge wat hulle nog gaan deurgaan. Hy vertel aan sy disippels dat hy die ware wingerdstok en God die tuinier is. God sal al die takke afsny wat nie vrugte maak nie. Hy sal ook die wingerdstok snoei, sodat dit meer vrugte maak. Jesus het aan sy disippels vertel dat God alreeds hierdie aan hulle gedoen het as gevolg van wat Jesus hulle geleer het. Jesus het gesê, "Bly in my en ek sal by julle bly, want 'n loot kan nie vrugte dra as dit van die wingerdstok afgesny is nie." Daarna het hy gesê, "Ek is die wingerdstok, julle die lote." Hy het vir hulle vertel dat as hulle aanhou om 'n verhouding met hom te hê, sal hulle baie vrugte dra. Maar as hulle nie aanhou om 'n verhouding met hom te hê nie, sal hulle verdroog. Lote wat verdroog, word in die vuur gegooi. Jesus het gesê dat as die disippels in hom bly en sy woorde in hulle, Sal hulle kan vra net wat hulle wil en hulle sal dit kry. Hulle sal baie vrugte dra en dit sal God verheerlik. Daarna het Jesus gesê: "Soos die Vader my liefhet, het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly. As julle my opdragte uitvoer, sal julle in my liefde bly, net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer en in sy liefde bly. Dit sê ek vir julle sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Dit is my opdrag. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet. Niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê."